Vandag bid ons vir huwelike. Die huwelik is 'n instelling van God. Christene se huwelike gaan gebuk onder baie demoniese aanslae. As hy die huwelik kan vernietig, vernietig hy die huisgesin. En dit trek deur na elke Christelike gemeente toe. Daarom is die standvastigheid van 'n huwelik so belangrik. Daar bestaan nie iets soos 'n volmaakte huwelik nie. Volkome huwelike is egter moontlik. Maar dan moet 'n mens konstant mekaar vergewe. Daaraan werk om mekaar te verdra. Jakobus 5 vers 16 sê: "Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word." In 'n huwelik waar 'n man en vrou vir mekaar bid, daar sal altyd genesingskrag van die Heilige Gees wees. Kom ons bely dan teenoor mekaar ons misdade en ons swakhede en ons gee die Heilige Gees 'n kans om ons huwelike te versterk en te seën. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vandag bid ek vir elke huwelik wat smart beleef. Ek bid vir elke man en vrou wat verbittering beleef teenoor hulle geliefde. Ek vra vandag, Here, dat U genesing sal bring vir daardie verbittering. Ek bid vandag dat U verzoening sal bring in elke gebroke huwelik. Maak heel dit wat in stukke op die grond lê, Here. Ek lê vandag elke huwelik voor U genadetroon. En ek bid, Here, dat U mense sal help om vrede te maak met mekaar. Help hulle, Here, om mekaar onvoorwaardelik lief te hê, om mekaar te dra en mekaar te koester. Ook in moeilike tye, wanneer 'n mens ongeduldig raak met mekaar, gee ons die vrug van die Gees, die vrug van selfbeheersing, om maar onsself te verloon en maar weer eens verdraagsaamheid toe te pas en mekaar net onvoorwaardelik lief te hê. Ek bid dan vandag, Here, seën elke huwelik ryklik. In die naam van ons Here Jesus Christus vra ek dit.